Ons troeteldiere. Leroux bly saam met sy sussie Juliana en boetie Hanro op 'n groot plaas, saam met mamma en pappa. Hulle almal is so lief vir diere en daar is sommer klomp troeteldiere op die plaas. Mamma en pappa is veeartse. Hulle maak diertjies gesond wat siek is. Die dierekliniek is geleë op die plaas, so ons help graag uit na skool. Die hele dorp weet al, as daar 'n diertjie is wat siek is of wat nie 'n huis het nie, dan is die Mattees altyd daar om te help. Want hulle sal seker maak die diertjies kry kossies as hulle honger is of medisyne as hulle siek is. Die Mattees het klomp diere. 'n Oulike hasie met lang ore, 'n morsige ou varkie wat heeltyd net wil eet, 'n hamster wat die oulikste toertjies kan doen, 'n kleurvolle papegaai met baie mooi vere en 5 honde wat se name Boela, Kiki, Spakie, Jessica en Kiara is. Mama Charlene het natuurlik 'n groot wit kat wat elke aand by haar voete slaap op hulle bed. Papa Dion het 'n baie groot vistank met seewatervisse daarin. Daar is altyd 'n plek vir nog 'n diertjie in die huis, sê Papa Dion altyd. Ek gaan ook 'n veearts raak as ek eendag groot is, sê Leroux. Elke aand voor aandete gaan stap die Mattees lekker ver op hulle plaas met hul 5 honde. Kiara is altyd heel voor saam met Boela en Spakie wat vir alles blaf. En Jessie en Kiki is al ou honde, so hulle stap heel agter en ons moet die heeltyd vir hulle roep of later optel, want dan wil hulle nie verder stap nie. Die honde geniet dit baie by die dam om te swem, veral as dit lekker warm is. Dan hou ons sommer almal 'n lekker piknik onder die groot boom by die dam. Papa braai altyd lekker vleisies vir ons en almal op die dorp is altyd welkom om saam met ons te braai en te swem. Daar is lekker roeibootjies en klomp vissies om te vang. Maatjies kom speel gereeld by ons, want hulle hou ook baie daarvan om te help met al die diertjies. Speel, speel, speel en baie liefde is al wat die diertjies wil hê.